Goeienaand en baie welkom by nog 'n episode van Lewe en Waarheid. Nou, Morney, Wat sê jy das? Lekker en goed, hoe gaan dit met jou? Lekker, buddy. Mooi. Lekker besige week. Is net birthdays en birthdays en birthdays. Maart lyk my is rof. Ja, ag hoor, en ek Half jaar. Ek moet net gou-gou vinnig vanaand net sê, my dogtertjie Benay Lou. Sy is 14 vandag. Ek wil net vir haar sê baie, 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 baie geluk met jou verjaarsdag. Papa's baie lief vir jou en baie trots op jou en mag liewe Jesus jou ryklik seën met jou pad vorentoe en mag jy net 'n awesome dagie gehad het en 'n lieflike aand en ja. Baie geluk, Janey. Pas nog mooi en geseënde jare vir jou vorentoe. Mag jy 'n wonderlike dag gehad het. En ja, laat die lewe net vorentoe vir jou meer geseënd wees. Dis baie lief vir jou, my skattebol. So ja, Etienne, waar gesels ons vanaand? Maar nou ja, ons het gedink ons gaan 'n bietjie gesels oor hoe om 'n beter mens te wees, 'n beter pa te wees en 'n beter ouer te wees. Nice. So wat behels dit? Wat behels dit om 'n beter pa te wees en 'n beter ouer te wees? Ja, Edos, daai is nogals 'n nice topic, né? Ja, baie nice. So ja, ek meen en jy's nog 'n enkel pappa, jy loop nog enkel pad. Ek is daarom nou weer gevat. Ja, ek is halfpad gevat. Ek is even, ja, weer hopelik. Nee, geluk. Hopelik Augustus en gaan ek die knoop deurhak. Sal maar sien. Uiteindelik. Maar ja, Etienne, so ja, kom ons gesels bietjie. Waar begin nou met jou? Ek dink jy begin by jouself. Daai is baie belangrik, né? Want die kinders kyk na jou. Hulle kyk wat jy doen. En ja, jy moet by jouself begin. Jy moet 'n voorbeeld wees. Voorbeeld, ja. 'n Baie goeie voorbeeld wees vir hulle, dat hulle kan sien wat hulle pa doen. En ek dink, jy weet, om 'n pa te wees is nie maklik nie. Maar jy moet teenwoordig wees, liefde gee, betrokke wees. Maar Etienne, daai nou, ekskuus dat ek jou nou interrupt, maar daai van teenwoordig wees, goed, jy weet, in my situasie, goed, dis nie altyd moontlik nie. Weet jy wat, 'n ou wil baie, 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 baie graag by elke netbal game of elke atletiek bijeenkoms wees. Maar omstandighede laat nie altyd toe nie. Ek meen, ons is nie in die ou dae nie. Vandag se dae, jy weet, ek werk elke Saterdag. En Dit is moeilik. As ek iets wil sien, dan moet ek 'n dag verlof insit en dis nie altyd dat hulle dit goedkeur nie, verstaan jy? Dit is baie mans op buite werk, 6 dae 'n week. Hulle kan nie. Ek meen, een van my leiers op nou wie ek opgekyk het, oom Boet wat my in die company ingekry het, goed. Ek weet, ek en hy gesels nou net nog so, toe sê hy vir my hy al sy kinders, sy seun se rugby, hulle hele rugby loopbaan gemis. Hy kon nie een game gekyk het nie omdat hy op elke Saterdag tog wat hy moes werk. So daai is nie altyd en ek kinders moet ook net besef, weet jy wat? Papa's daar. Ek wil my hart en my siel, alles is daar. Ek wil so graag daar wees met elke game en elke maar ek kan nie altyd nie. Weet jy, ek het nou daarom die geleentheid om nou, Saterdag is 'n vakansiedag. En hulle speel, so ek het die geleentheid om nou te gaan kyk hoe sy kan netbal speel in Centurion. Maar hulle moet net besef en weet, weet jy wat, as pappa nie langs die veld is nie, papa's daar met hart en siel en maar Papa papa stuur 'n boodskapie, papa bel, en papa werk en papa papa sê ek's lief vir jou. Hulle moet net daai besef, dis nie altyd, maar ja, daar's ander geleenthede en goede wat jy kan opmaak. Ek meen, in die aande as ou by die huis is en goede, weet jy wat, net bietjie saam tyd en ek meen daai wat en ek dink ons het oor gesels in ons een van ons episodes van, jy weet, as jy by die huis kom, sit jou foon af of sit hom een kant. Sê vir almal, kom ons los die fone, kom ons sit bietjie om die tafel, kom ons gesels oor die dag. Gesels oor die dag, gesels oor die week. Selfs oor die week. Jy sê jy is altyd betrokke en jy het werk en goedjies soos dit. So Jy gesels kan oor nie die jy week. kan nie elke game daar wees nie, maar jy kan betrokke wees op ander maniere en goede. Weet jy wat? Ja, as jy net daai bietjie alleen tyd, of weet jy wat, gaan net gaan drink 'n milkshake of wat ek nou gesê het, ek wil haar so graag net vir die, hulle gaan nou op 'n toer en goed ook, my dogtertjie, miskien net bietjie einde van die maand of begin volgende maand as sy weer wyle, net een Sondag net bietjie Gilbert City toe te gaan en net daai kwaliteit tyd net bietjie. Ja, maar ten minste jy maak effort. Om dit te kan doen. Jy weet, ek praat nou oor die algemeen, ek weet nou nie, maar daar's mense wat nie bel nie. Niks doen nie. Nie omgee nie. Nee, ja, ek weet van baie sulke gevalle en goede, maar ja, dis hartseer, maar En vir my is dit om 'n pa te wees, om man te wees, ongeag jou situasie, of jy nou geskei is of jy saam in 'n een huis is, die man is verskriklik, verskriklik belangrik. Want dit is so baie belangrik. Daai is feite, Etienne, weet jy wat, en op die einde van die dag, daar's daai gesegde of iets. Hoe gaan hy ding, 'n man soos my pa? Ek weet nie of jy daai liedjie al gehoor het nie. Ja. Ek soek 'n man soos my pa. Weet jy wat, veral as jy dogters het, weet jy wat, hulle Gaan oor voorbeeld wees. Ma en seun is mos maar ek soek 'n man soos my pa. Weet jy wat, jy moet 'n voorbeeld wees. En ons weer eens gesê het waar dit moet begin, weet jy wat, in die oggend. Nou dit het ons ook al van ons episode sê, om op te staan en goed te voel oor jouself, in die spieël te kyk en sê ek's goed genoeg, ek is mooi, ek is Ja, goed genoeg. Positief te wees. En positief te wees Jy en moet na jouself kyk. Dis soos jy nou die dag vir my voice note los en alles is net negatief nie, maar ja, net so in ons show, maar nee, ek grap dit. Maar ja, weet jy wat, dis waar dit begin. Weet jy wat? Wees daai voorbeeld, wees daai pa. Ek soek 'n man soos my pa en weet jy wat? Weer eens, ook kan nie net elke bijeenkoms daar wees nie, maar wees 'n man, Voor die bijeenkoms gesê, die aand voor die tyd. Karrebol, laat jou kind geniet jou sien, wedstryd. Weet jy wat, en wat ook kom, hoe jy mense hanteer. Respek, liefde. Wys vir ander mense, wees 'n voorbeeld vir jou kind hoe jy ander mense hanteer met liefde, met respek. Dat jou kind kan opkyk na jou. Hoe jy hulle ma hanteer. Presies. Hoe Ek jy weet dit is moeilik. Al is jy geskei of Dit is nie. moeilik, dit is moeilik. Maar ek meen net en ek en jy is altyd geskei, ons is altyd op 'n goeie punt en ons is altyd op 'n goeie plek met ons ex-vrouens. Hulle Goed, ek kyk wat meen jy dit is ons is op 'n goeie Hulle plek kyk. met hulle, ons het goeie verhoudings met hulle vir die kinders. Weet jy wat, die kinders onthou en goede, dit is Nee, beslis. Daar's nie haat of kwaad nie, weet jy wat? Dis waar wil jy beklou of iets. Weet jy wat? Lewe gaan aan, dit is ons paadjies uitgelees. Ek gaan nie haat of kwaad of enigiets nie. Ek meen dit is Die belangrikste is die kinders. Die belangrikste is die kinders op die einde van die dag. Die belangrikste. So ja, daai is nog asseblief, as julle deur 'n egskeiding gaan of is deur 'n egskeiding, weet jy wat, ons altyd daar deur. Ons altyd beklei en dit was hel, dit was moeg en weet jy wat? En ek is eerlik, weet jy wat, ek weet nie of ons expose hierdie sien of hoor nie, maar ons het gehaat en ons was kwaad en goed, maar it's not worth it. Weet jy wat? Kom op 'n punt, sit om 'n tafel, gesels die Kinders is ding meer uit vir die belangrik kinders as onthaalwe en julle gaan baie geld spaar op die einde van die dag. Glo vir my, hoor wat Etienne ook sê. Kom tot 'n vergelyking vir die kinders onthaalwe en weet jy wat? Jy nog steeds 'n mooi verhouding. Ek meen op die einde van die dag, julle het 'n kind saam. Dit is Ja. Ek daar's nie haat of kwaad of dit is nie die moeite werd. Die kinders kyk en die kinders sien hoe Maar daai wat jy sê is baie belangrik. Weet jy wat, hoe jy die ma hanteer. Of jy nou hoe die ma geskei die is of pa nie. hanteer. Hoe die pa die ma hanteer. Weet jy wat, ja, it goes both ways. Maar ja, daai is baie belangrik. Weet jy wat, jou kind moet kan opkyk na jou, maar respek, weet jy wat, en liefde en hoe jy ouer mense hanteer. Hoe jy Hoe jy enigiemand hanteer. Maar ja, enigiemand. Ek meen as jy As uitgaan man en moet jy 'n voorbeeld wees. Kyk, jy moet nog steeds man wees. Jy moet en Jy moet weer man eens wees. dissipline. Ek meen daai is nog 'n ding. Dissipline. Jy moet dissipline kan handhaaf. Weet jy wat, jy hoef nie altyd kwaad en jy moet streng wees. Jy Maar moet weet jy wat, streng wees. verduidelik en sê hoekom jy dit doen. Hoekom jy dit doen. Hoekom? Ja. Hoekom jy dit doen. Maak seker jy verduidelik hulle en sê vir hulle hoekom jy dit so doen, want as ouer mens, as ouer, jy het meer ondervinding as wat 'n kind het. Ek weet die kinders verstaan dit nie, maar jy moet dit seker maak jy sê vir hulle hoekom en waarom. Dit is baie belangrik. Jy moet hulle in 'n mooi en gee vir hulle drukkies. Gee vir hulle drukkies. Maak Sê is lief, tyd, maak tyd. Weet jy wat, 5 minute. Ja, en Morné, dit is ook nou 'n ander ding. 'n Man is ook snaaks. Ons het al hieroor gepraat. Baie mans wil nie sê ek is lief vir jou nie. Ja, wat daai het ek en jy daarom nog geleer. Ja, kyk, Weet jy wat, ja, nou ek meen daai was vir my baie gee jou kind 'n drukkie. Sê vir hulle, haar of hom, sê vir hulle jy's lief vir hulle. Daai, jy weet, ek het nie eintlik so groot geword en goede van die hele tyd iemand sê lief, lief, lief nie, maar ek het daai perspektief en siening en goed het ek verander. Actually uit my ex se huis en goede. Waar almal skoonpa en almal gesê het lief vir jou, lief vir jou. Weet jy wat, daar het ek geleer en vandat ek nou die dag gebore is. Ek was maar 'n skaam ouetjie en dit is vir my moeilik om iemand te kon sê, want ons het nie so groot geword. Ek het nie so groot geword wat my pa die hele tyd, my pa is lief vir my, maar hy het nie die hele tyd my sê ek's lief vir jou en Ja, maar verstaan jy, maar Want 'n man, soos ons gesê het, is snaaks. Hy wil voorhou hy is 'n sterk persoon. Maar dit beteken soveel vir 'n kind om net te sê, "Luister, my kind, ek is lief vir jou." Lief vir jou. Gee 'n drukkie. Weet jy hoe baie beteken dit vir 'n kind? En almal is lief vir sy kind, maar baie mense het net daai Doen trots dit of hy nie. kan dit nie sê nie, maar Want hulle ek kan nie beskryf nie, want ek voel dit nie. Ek is anderste. Ek sê vir hulle ek is lief vir hulle, ek gee hulle drukkies. Maar ek weet hoe mans is en ek dink veral ouer garde. Ek meen 10, 15 jaar, 20 jaar ouer as ons. Dit is baie moeiliker vir hulle. Ek weet nie hoekom nie. Ons is nie daardeur nie, maar ek meen, vir my is dit nie moeite werd. Maar eers, jy weet, even soos in, ek meen, ek nou nog as ou gaan uit eet of iets saam met mense in 'n restaurant sit of iets. Hoe mense waiters hanteer en goed. Jy weet daai, ek meen, ons is nou, ek het nou, o ja, by the way, ek het ook verjaar hierdie week. Nee, dit was baie Baie geluk, verjaardag. Morné. Was baie verjaardag. En my staan net ook verjaar die 14. Baie geluk vir hom. Ja. Baie geluk aan Ek verjaar elke dag. Baie baie geluk aan die baie lief vir jou. Ek verjaar elke dag. Ja, jy verjaar. Maar jy weet, even net daai, as 'n mens kyk hoe iemand 'n waiter hanteer en goede. Ek nog gesien het hoe as Die mense hanteer. as daar iemand, as die kos gekom het of was koud of was iets, wat hoe mense waiters vloek en uitskan wat nie eens hulle skuld is nie. Nee, dit gebeur. Daai sê baie van jou karakter nou om te sit en kyk as iemand Ja, dit sê. met 'n waiter beklei of lelik is wat dit nie eens sy skuld is. Jy weet jy wat, daai persoon werk daar, hy het nie eens, hy verdien nie sy salaris, hy werk op 'n bietjie kommissie. En dis nie eens sy fout nie en dan word hy daai sê vir my ontsettend baie en ek het dit nou so baie, dit is een van die dinge. Hey, Hey, wat waarna ek kyk en oplettend is, Etienne, om te sien dat, weet jy wat, jou karakter, hoe jy mense hanteer, dit is my jou karakter. Dit is 'n groot En dit speel 'n baie groot rol in jou lewe. Okay, nou ek gaan nou 'n bietjie aanraak oor die waiter wat jy gesê het. As jy nou sleg die persoon sleg hanteer, hoe weet jy waartoe gaan daai persoon na die tyd, na sy werk? Hoe weet jy wat het jy vir hom gesê, wat het jy gedoen, hoe werk dit in sy kop? Waar is hy persoon in sy lewe? Jy weet nie. Waar is hy? Hy is dalk alleen. So Hy wat jy sit dalk kon met sê selfmoordneigings, hy sit met die, met daai en nou het jy hom nog meer afgekraal. Ja, sê. En dit was in een van ons episodes ook, weet jy wat, positief. Weet jy wat, sê net eers iets positief. Weet jy wat, as jy nie Leer happy is, mense op, nie af. as jy byvoorbeeld nou net, ek meen, dit is nou net 'n subject, as jy nie happy is, jy gaan uit eet of iets. As jy nie happy is, moenie met die waiter beklei nie. Weet jy wat, sê vir die waiter, roep die manager. Dis hoekom maar 'n manager is om die goed te hanteer. Moenie net op die waiter uithol nie. Maar gelukkig is jy's goed genoeg gelukkig om te gaan uit eet, man, hè? Presies. So hoekom sal jy iemand anders wil sleg hanteer? Presies. Wie maak kos by die huis? Hanteer jy daai persoon ook so? Ja. Presies. Kom maar. Wees ordentlik. So ja, nee, kom maar weer eens julle, ons daag julle uit. Jesus, om net positief. Wat ook al. Probeer net positief, iets Dit vat positief. niks, dit vat niks. Een positiewe ding 'n dag vir een persoon. Ek meen, dit is Even vir jouself. Ons het net vir jouself. Ons het al gesels. Kyk in die spieël en sê, "Ek's reg vir die dag. Jy lyk awesome. Go." Daai is baie belangrik, Tom. Dit is waar alles begin. So hoekom sal jy dit nie vir iemand anders te wil sê nie? Dis Hoekom waar dit leer jy nie iemand begin. anders op nie? Om goed te voel oor jouself, op te staan en dan kan jy uitgaan, jy kan ander mense positief maak, jy kan lewe spreek oor ander mense, jy kan ander mense 'n smile op hulle gesig sit. Al is dit net vir die een dag. En daai een dag kan dalk soveel meer beteken as wat jy dink. Soveel. Maar ek meen, ons het gesels oor, daar's iets wat iemand vir my gesê het, 'n klein dingetjie wat ek tot vandag toe nog waaraan ek vashou en glo. Snaaks hoe dit werk, né? Waaraan ek Daar's glo. al Ja. baie sulke goedjies wat met my ook al gebeur het. Wat jy onthou, al was jy 10 jaar oud, dis hoekom ons sê, sê vir jou kind jy's lief vir hom. Vir hom. Daai is Gee hulle drukkie. Luister, daai goed gaan 10, 20 jaar van nou af gaan 'n helse impak maak. 'n Groot impak maak. Bitter bitter belangrik. Ja, daai "ek is lief vir jou". Maar ja, dit is, weet jy wat, net daai bietjie, soos ek sê, al die paas kan nie daar wees nie. Ek is een van daai ongelukkige paas wat Dit nie is moontlik. wat nie by elke game kan wees nie, maar weet jy wat, as jy nie kan nie, Doen moeite op 'n ander punt. Ja, dit Kan. is moontlik om op 'n ander punt te Probeer te jou bel. kind dan net Tegnologie is daar. Dis nie meer, die tegnologie is daar. Stuur 'n boodskap. Bel. Voice notes. Ek vra maar vir die ma gereeld om net vir my videoetjie of 'n paar foto's te neem en 'n videoetjie te stuur en gesels. Jy Maar maak as ek moeite. sê maak moeite, weet jy wat al, Maak moeite. kan jy nou maar net een keer 'n maand net bietjie al me time, jy en jou kind of wat ook al, jou kinders. Wat Bietjie ook al jou gesels, situasie gaan drink 'n is. milkshake. Ja, wat ook al jou situasie. Weet jy wat, ons altyd uitweg. En ja, en dit is ja, dit is Asseblief, ja, maak moeite. As man, maak moeite. Dis wat ons vir jou het sê. Jy weet nie wat môre kan gebeur. Dit is wat my Dit is die grootste so ding. Jy weet nie wat môre gaan. Jy weet nie of jy môre nog hier is nie. Ja, presies. Jy weet nie hoe daai is vir my, jy weet nie. Jy weet nie of jy Glad. een van julle nog hier gewees is. So weet jy wat, doen net elke dag net daai bietjie net te En jy wil jouself nie verwyd of wat ook al mag gebeur nie. Maak moeite. Net 'n Dat jy weet jy's telefoon reg. oproep of 'n Gaan slaap WhatsApp. en weet jy het jou moeite. Jy het jou regte ingedoen. Ja, that's it. Okay. Maar ja, awesome, is daar nog ietsie wat jy wil sê? Het jy maar ja, kom asseblief, ouens. Ek kyk maar net hoe die kinders hier rondhardloop vanaand. En die hond, ek is seker van, ek weet nie of die mense dit gehoor het nie, maar ja, hulle speel 'n bietjie buite. Maar nee, ek dink ons is reg. Maar ja, een asseblief, doen gaan uit met hierdie gedagte die week, doen moeite. Al wat jy En moet sê, gee 'n drukkie. Ek is lief vir jou. Give your best, God will do the rest en glo in jouself. Glo in jouself. Ja. Begin Nee, begin by jou. Maar dit begin by jou. Wees positief. Begin by jou as man en as pa. Begin by jou. Dankie, Nog maar. iets het jy? Nee, ek dink ons is fyn. Laat ons hierdie kinders gaan uitsorteer. Kan ek gou vir ons afsluit met 'n gebed? Asseblief. Almagtige God, Hemelse Vader, ons loof en ons dankie vir nog 'n wonderlike dag weer. Dankie dat ons weer vanaand mekaar kan kom, nog 'n episodetjie kan maak. Here, dat ons uitreik hier na mense toe, al is dit as net een persoon het kan hoor weer. Here, ek spreek vanaand oor my dogtertjie Benny met haar verjaarsdag, ek spreek lewe, gesondheid. Ek spreek lewe, gesondheid, haar toekoms, haar skoolwerkies, haar vriendekringe. Here, ek bid elke ding wat sy aanvat, dat jy ons sal seën in elke dimensie van haar lewe, liewe Heer. So bid ek vir almal wat nou na die show luister, liewe Heer, dat jy hulle sal seën in elke dimensie, liewe Heer, dat jy sal uitreik na hulle toe en hulle en net daar sal wees, liewe Heer, dat hulle kan besef U is daar en dat hulle Almagtige God, ons loof en ons prys U. Ek stom geslaan. So ek lewe ek spreek lewe oor Etienne, oor sy gesondheid, sy veiligheid, sy geluk, sy toekoms, oor sy kinders, liewe Heer, so ook oor myself, oor my toekoms, oor my en Annetjie en oor ons trou een van die dae, liewe Heer. Ek loof en ons prys U en Here, asseblief vergewe al ons sondes en maak ons opreg dankbaar, liewe Heer. Ons loof en ons prys U in Jesus naam. Amen. Amen. Dankie, Morné. Ja, Vir 'n goeie, lekker aand vir almal. Dankie. Tot weer.